funny how you change when you meet somebody that you feel you've known forever. Ek is mevrou Black, ek is die adjunkhoof by die skool. Ek is nou al 21 jaar by hierdie skool. Ons skool is 96 jaar oud en ek glo wat ons hier doen is groot groot aanwins vir die kinders. Die BioDream projek het ons kom besoek vandag in die saal. Die kinders het blootgestel geword aan Lifeline, waarvan hulle, ek dink bitter min van hulle bewus was van. En dan het hulle 'n konsert gegee en het op 'n baie goeie manier aan hulle verduidelik. Lekker gesing, op hulle vlak met hulle gewees, lekker positiewe vibes vir hulle gegee. Lifeline was hier vandag om met ons kinders te praat. Mooi die telefoonnommer vir hulle geleer, vir hulle verduidelik as daar probleme is, as hulle geboelie word, as daar enige persoonlike probleme is, kan hulle met die kindertjies kom, kan die kinders bel. Die kinders is baie welkom met hulle praat, dat dit gratis is. En die kinders wat dit bygewoon het was baie baie in hulle skik gewees, hulle het dit verskriklik geniet. And I want you to know, you are not alone. There's someone out there who knows how you feel. There are people out there who care about how you feel. There are people out there who care about you. They care about your dreams. They care about your problems. And they want to help you with that. We call them Lifeline. Can I hear you say Lifeline? Lifeline! That's right. And you know what? If there's an issue, you just phone them. No problem is too big or too small for them to help you with. That's how awesome it is. 4, 6, 5, 3, 2, 2, 3, 2, 2. Weet, ons het baie kinders wat ek dink baie moeilike situasies by die huis het. So ek dink daar's 'n baie groot lot kindertjies wat geweet het hulle staan nie meer alleen nie. Daar's nou regtig 'n uitkoms. Daar is iemand om mee te praat. Dit was vir hulle baie lekker. Die dansery, die singery, die liedjies wat jy sing wat hulle bewus was van, hulle kennis verneem en die feit dat hulle so lekker net kon spontaan deelneem. Dit was nie 'n stywe situasietjie nie. Dit was vir hulle baie baie lekker. BioDream hou groot moontlikhede in vir die kinders om te bewus te wees daar's moontlikhede. Bou jou drome, moenie gaan terug staan nie. En moenie toegee op jou drome nie. Moenie afstap daarvan af nie. Moet niemand laat jou vertel jy kan dit nie bereik nie. Hulle kan dit bereik en dis vir hulle 'n groot groot pluspunt in lewe. Aan die BioDream projek en spesifiek aan Anay, hou aan met die goeie werk. Die kinders vind selfdag baie goed met haar en regtig, dit is nodig dat die kinders hierdie boodskap hoor. Dis hulle moet aanhou daarmee. Lifeline, julle doen goeie werk. Daar's baie kinders wat julle nodig het. So asseblief hou aan met die goeie werk. Werk hard. Vat jou verantwoordelikheid. Moenie terugstaan nie. Wees wie jy kan wees. En bou 'n leier en 'n toekoms vir die lewe. Moenie laat die omgewing en die sosio-ekonomiese situasies en jou ouers en jou familie en die slegte dinge in die lewe jou onderkry nie. Staan op, wees verantwoordelik, doen jou beste want daar is moontlikhede vir jou.